Hartelijk goeiemorgen, Ashema, familie, vrienden, allemaal wat zo so inskakel, dis lekker om ook zo so hier bij elkaar te kan komen vandaag. Vanochtend kom ons begin deur gauw gebed saam te doen en dan kan ons ook kyk na die stukje wat die Heere op my hart kom leen. Heere, baie dankie dat ons vandaag naar u toe kan komen. Dankie dat ons bij u kan kom kniel en net ons dag met u kan begin. Ek vra dat u ons sal versterk, sal verdiep en net ons denken zarig op u in elke opzicht van ons leven in Jesus' naam. Amen. Nou, vanochtend wil ik met jou gesels rondom die feit dat baie keer voel as jy bid, dat die Heere nie antwoord nie. Jy sien, ons bid gereeld in ons levens en ons sal die Heere aanroep en vra dat hy ons moet sien, dat hy vir ons sekere dinge moet laat in plek val, en dit gebeur nie. Jy bid baie keer vir gezondheid en jy word nie gezond nie. Jy bid teen die omstandighede en dit voel vir jou asof hy net bly klim en klim en klim en jy kry net nie die antwoord wat jy voor gehoop het nie. Nou, in die Bybel lees ons van 'n paar sulke gevalle en een is waar Jairus gegaan het na Jesus toe en gesê het, raak asseblief my kind aan, sy is besig om sieker en sieker te word, sy gaan sterf. En op pad na hulle huis toe, stop Jesus eers om iemand anders aan te raak en wat hulle vir hom sê, jou dogter is oorlede. Ons lees het waar Maria en Martha ook vir Jesus laat roep en sê, ons broer Lazarus is siek, kom, maak hom gezond. En Jesus wacht 4 dae voordat hy antwoord, voordat hy gaan gezond maak. Jy sien, die realiteit is dat ons tyd is altyd nou, Here. Doen het nou, maar God het 'n groter plan. God het iets in gedagte wat ek en jy dalk nog nie begryp nie. Ons sien dalk nog nie die volle prent nie. Ons sien nog nie wat God sien kan gebeur nie. Daarom moet ek en jy vasstaan, uithou en aanhou en vashou aan die Here se beloftes en aan ons gebede. Hy gaan wel vir jou daai wonderwerk kom doen. Hy gaan wel vir jou daai deur kom oopmaak. In sy tyd, Lazarus het hy gewag dat hy selfs dood gegaan het en hy het hom uit die doodheid opgewek. Hoekom kan hy nie vir jou so iets kom doen nie? Jairus se dogter het hy ook gezond gemaakt. Dit was nie die tyd wat hy wou gehad het nie, maar Jesus het het nog gedoen. Daar is tyd, daar is 'n plek, specifiek vir jou behoefte, wat God sal kom voorvul, of kom regmaak. Moenie moed verloor nie, hou uit, hou aan, soek die Here met jou hele hart, en kyk na Lazarus, die Here het hom uitgewek uit die doodheid, hoekom, so dat die mense kon sien, wie God is en wat God is. Hy gaan nog steeds dat mense in hierdie omstandighede sien wie God is. Byt vas, wees sterk, wees volmoed. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir die wonderlike dag. Dankie dat ons net vandag kan besef dat ons moet vashou, uithou en aanhou en op u vertrou, want u gaan vir ons oorwinning kom gee. Dankie dat ons weet dat u soms nie antwoord nie, omdat dit vir ons teengoede is. En ons loof en prys die grote naam ook daarvoor, in Jesus' naam. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê, en baie sterkte vir alles. Tot ziens.